Spesiale plekkie vandag is natuurlik by die Dark Chocolate Cafe hier in Parys. Jissie ouens, dit is 'n baie spesiale plek en ja, dit is 'n voorreg om vanoggend gou-gou te kyk wat alles hier by Dark Chocolate gebeur. So met die intrapslag, kyk nou net hier. Kyk wat kry ons as ons hier inkom. Die heerlikste, mooiste goeders om te kom geniet by Dark Chocolate. Hallo oom Sakkie, hoe gaan Landrey, dit? Goed en met jou? Goed, dankie oom. Welkom by ons, oom. Nou ja, toe hier is ons by Dark Chocolate. Vertel, kom vat vir my 'n toer hierdeur. Oom, eers het ons baie lekker koeke wat soos die hartjie van ons winkel is. Hierdie koek word hier gemaak. Alles Landrey? word hierso by ons gemaak, die kos, alles word self hier bedien. En dan het ons lekker gifts hierso. Ons het tannie ook van Koppies wat ons lekker koekies en goed verskaf. Hierdie is die lekkerste savory koekies wat jy kan kry. Hierdie dark chocolate is nie net dark chocolate nie, dit is allerhande ander goeders. Ouens, kyk nou net hierso. Jesus, like, en dit is so mooi. Ja oom, nee, ons het alles hierso wat jy aan kan dink, ons het dit hierso. Hoor hierso, Landrey, ja, en dan is die klere ook. Ja oom, en ons het klere, ons het skilderye wat ons ook verkoop. Dit is 'n tannie van Kroonstad, wat ook Penny Croft wat ook haar goedjies hier kom verkoop en sy het drie ander mense wat sy saam mee kom en hulle skilderye hier so by ons verkoop. En dan julle vreeslike mooi plekkie buitekant waar die ouens kan kom sit en die heerlikste goedjies kom geniet. Kyk Ja nou net. oom, nee, ons het 'n lekker koffie. Hierdie is 'n koffie in 'n cone. Kan jy glo? Ja, nee oom. Koffie in 'n cone. Kyk nou net so. Hoor jy, en watse bondel snaakse goeders lê hier? Oomie, hierdie is 'n unieke deel van ons besigheid. Dit is ou linte wat ons het en mense kom ook nogals van ver af wat hier baie belangstel in hierdie linte. Ons het al heelwat navraag gehad oor hulle en dan kom hulle en hulle kom bestel vir hulle meter hoeveel hulle wil hê. Ja, pragtig. Hoor jy, julle het 'n vreeslike groot stuk tuin hier agter. Ja oom, hierdie is ons plekkie waar ons ons funksies doen. Ons kan tot 40 gaste akkommodeer. Ons doen baba tees, kombuistees. So ja, en verjaarsdag, as jy net wil jou verjaarsdag hier wil kom Groot vier. groepe, hoeveel mense? 40. Oom, Alle wêreld, 40, ja, dis pragtig. Dark Chocolate hier binne in Parys en julle het 'n geskenkewinkeltjie? Ja oom, ja, ons het 'n baie lekker geskenkwinkeltjie. Dit loop saam met daai enetjie daar voor en ons het ook lekker goedjies hier vir jou kombuis. Ons het klere hierso. Nee, hierdie goedjies, elke keer as ek hier inkom, wil ek net ietsie huis toe vat. So ek moet myself nou keer al. Hoor hierso, Lander, is dit 'n spesiale reeks, die klere, waar kom dit vandaan? Ja oom, dit is my vriendin en haar ma. Hulle is van Me and You. En hulle verskaf ons al hierdie baie mooi goedjies. Die tannie en haar dogter het verskriklike mooi styl, soos oom kan sien met al hierdie goedjies. Yes, dis daarom geskenke van willekeur. Jy kan enige iets hier kom kry, regtig waar, mooiste goedjies. Julle het so bietjie privaatheid ook hier by Dark oom, Chocolate. Stap gerus deur. Ons het 'n privaat hoekie waar baie mense kom om hulle besigheid deur die week te kom doen en net te kom lekker sit, 'n koffie drink en hulle werk te kan doen. Heeltemal privaat. Ja, nee oom. En dan, Landre, is dit natuurlik daai groot ding, daai lekker eet hier binne in Dark Chocolate. Die heerlikste kosse. Wat is op julle spyskaart? Oom, hierso is ons spyskaart nou. Ons het ontbyt en middagete wat reg deur die dag bedien word, oom. So ja, ons gunstelinge wat die mense altyd voor terugkom, is ons pot pies, ons hoenderburger, ons Little Bit of Italy wat 'n lasagne is, oom. Heerlike spyskaart, heerlike disse. Nee, dis baie lekker. En dan natuurlik die verversingkies ook. Ja, oom. En 'n tuin, julle het die mooiste tuin hier agter, baie privaat. Ja, oom, hierso is ook 'n lekker privaat hoekie waar mense kan kom lekker buite sit en ontspan, bietjie die vars lug met die blommetjies als inkry, oom. En 'n kwekery. Ja, oom, ons het so 'n klein kwekerytjie wat ons gedink het, as jy nou hier is vir 'n koffie en 'n koek en iets te eet, hier is nou geskenkies, hoekom dan nou nie ietsie blomme ook hier so akkommodeer vir die mense nie? Ons het klein blommetjies wat jy in jou tuin kom plant met die mooiste kleure wat ook van Serfontein kwekery afkom. En dan het ons kruie en wat ons ook self hier gebruik met ons versiering van ons borde as ook in ons kos, oom. Hoor hierso, ek moet vir jou sê, Dark Chocolate is nie net sommer 'n plekkie, dit is 'n ordentlike, baie pragtige En 'n eksklusiewe plek eintlik, né? Ja oom, die doel van hierdie wat dit vir my so lekker maak is ek en my ma en my sussie wat hierdie besigheid saam nou oopgemaak het, oom, en ag, ons doel is maar net om, as die mense hier inkom, moet dit daai warm gevoel van liefde en tuis wees waar die mense bietjie kan rus en ontspan en veral van daai buitelewe wat so besig is vandag, om net dit bietjie te kom rus en saam met hulle vriendinne saam te kom lekker kuier hier by ons. Kyk nou net. En ouens, dit kan julle duidelik sien. Dark chocolate in Parys, baie spesiaal, baie uniek en regtig stylvol.